Ek gaan vanmôre begin met 'n nuwe reeks. En die reeks, ek weet ek het 'n rukkie ook oor aspekte gepraat oor die hart, maar ek wil weer daaroor praat want mens kan nooit genoeg oor hierdie onderwerp praat nie. En vanmôre se boodskap is die inleiding van met my hele hart. En as dit nou een van die hoogtepunte vanmôre is wat ek met julle wil deel vanuit my raamwerk en van my tyd wat ek het saam met julle spandeer, is dit een van die belangrikste boodskappe wat ek vanmôre met jou wil meedeel. En ons gaan in hierdie tema van hierdie reeks 'n teksvers reg teer hardloop. En dit is wat ons vanmôre eers gaan lees. Markus 12 vers 28 en 34. En dit is 'n baie bekende gedeelte wat jy al baie keer al gehoor het. Een van die skrifkenners wat hulle hoor redeneer het nader gekom. Jesus was besig om te praat en met ander skrifkenners oor die opstanding en goed. En terwyl hy nou besig is om te praat, kom daar een van die skrifkenners vers 28 en hulle het gehoor wat hulle redeneer en nader gekom. Toe hy sien dat Jesus hulle goed geantwoord het, vra hy hom, watter gebod is die belangrikste van almal? Jesus het geantwoord, die eerste is, luister Israel, die Here God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die nie. Die skrifkenner het vir hom gesê, uitstekend meester, dit is waar wat u sê, dat hy een is en dat daar geen ander is as hy nie. Om hom lief te hê met jou hele hart, jou hele verstand, met al jou krag en jou naaste lief te hê soos jouself is belangriker as al die brandoffers en dieroffers. Toe Jesus sien dat hy verstandige antwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie. Niemand het dit toe meer gewaag om hom iets te vra nie. Ons sien in hierdie gedeelte hoe Jesus hierdie persoon antwoord en sê dat ons God moet lief hê met jou hele hart, met jou hele verstand, met jou hele alles wat jy het en selfs al jou krag moet jy God lief hê. Daar is niks meer of minder as dit nie. So met ander woorde wat hy sê, jou hele menswees, dit wat jy is, die mens wat jy is, moet jy God dien en lief hê. Die probleem is, wie van ons, wie van die mens, is op so 'n plek, wat ons kan sê, dat ons God werklik waar so dien. Die skrifkenner sê vir Jesus, wat jy daar gesê het, is meer werd as enige brandoffers of enige offer wat gebring kan word aan God. Wat jy sien, om net kerk toe te kom, of om net te bid of Bybel te lees, of net om geld te gee vir die werk van die Here. En jy doen net dit, is dit 'n brandoffer, 'n offer wat jy bring, maar vanuit 'n dooie werklikheid. Wat jy sien, wanneer ons na God toe kom, en jy kan ook nie die een doen en nie die ander een doen, en dink is aanvaarbaar nie. Wanneer jy na God toe kom, wanneer ek na God toe kom, moet ek kom met 'n hele pakkie van menswees. Want wanneer ek dit doen, en wanneer ek gee ek nie omdat dit 'n plig is nie, maar gee dit as 'n liefdesoffer. As iets, want iets wat gebeur in my lewe, gee ek, doen ek.
wat as jy dit net doen, onder doen, moet wees, is dit maar dooie iets, wat jy probeer aan die lewe kry, wat nie werk nie. Maar ek wil jou vanmorgen vat, na Dawid toe, en hy hier oor iets praat, want jy sien, Jesus kom en hy sê vir hierdie skrifkenner, weet jy, omdat jy hierdie insig het, om te sien dat het meer vat, as net een sekere aspek van jou lewe, het jy naby aan die koninkryk van God gekom. Jy is nog nie daar nie, maar jy is naby. En nou kom Dawid en hy kom vertel ons iets oor, wat ons vanmorgen gaan praat oor, hoe moet ons God met ons hele hart dien? Wat is dit wat God van my en vir jou vra? Om te sê, Here, ek dien u met my hele hart. Dawid kom, in Psalm 51 vers 12, sê hy, en ek lees hier vir in die nuwe vertaling, hy sê, skep in rein hart, vir my, o God, vernuwe en bestendige gees in my binneste. Die ou vertaling sê, skep in my en rein hart, o Heer, en gee my weer een standvastige gees. In die Oostenryke, miskien sal jy dit nou daar hoor, is daar een legendarische story, wat so iets gaan. Hy ou het eendag gegaan en sy sleutels een aand, sy huissleutels een aand verloor. En dit toe gaan soek. En hy gaan soek toe daarso by die straatlig reg voor sy huis. En hy soek en hy soek en hy soek. So in die soek kom sy buurman na hom toe. En vir hom, wat doen jy? Hy sê, nee, ek soek my sleutels van die huis. En so kom die beerman en hy soek saam met hom na sy huissleutels. En so na ruk wat hulle so soek, sê die beerman vir hom, maar sê vir my, waar hierso het jy die sleutels verloor? Hy sê, nee, ek het die sleutels binnen die huis verloor. Buiten dat dit een grappige story is, is daar nie toch iets van een les wat ons uit die legendarische story moet leer nie. Wat jy sien, so kom ons, en baie van ons moet een ding besef, wat Dawid hier skryf, dat die hart is een binnensaak. Dit is daar, wat in jou diepste binneste is, miskien daar in die goed, wat een skadekant in jou leven is, iets wat jy nie so graag wil wys nie. Wat baie interessant is, in ons moderne samenleving, het ons al hierdie navorsing oor medikasie, medische goedes, sielkunde, het ons selfs goed wat ons self mooi maak. Jy weet, om alles in plek te hou, en al die bodyvulle in die goed is, wat ons moet mooi lyk, ne? So dat ons moet mooi lyk. Maar waarom doen ons nie moeite, om werkelijk waar, het ontdenkingsreis te ondergaan, oor wat die binne ingaan nie? Is dit ook omdat ons bang is oor, dat ons ons self moet confronteer vir wat die binnen ingaan, of is ons daar besig om weg te hardloop? Dat ons nie wil weet wat die binnen ingaan nie? Of is dit ook dat ons nie weet, waar is hierdie hart van my nie? En jy sien, hoe kan ons, as ons nie eens weet,
hoe ons hart lyk. Of ons weet, of ons weghardloop van ons hart, of ons weet wat daar binne is, maar ons wil nie gekonfronteer word daarmee nie. Hoe kan ons op 'n plek kom, waar ons sê, Here, hier is my hart. Ons gee ons hart vir jou, ons is lief vanuit ons hart. Maar ons weet nie eens hoe ons hart lys nie. Wat is my hart vanmôre? Ek dink my hart is daardie goed wat ons partykeer het. Wat ons in ons lewens koester, maar dat ons nie regtig het verander nie. Ek wil wys, ek dink dit is amper so iets. Soos wie van julle het almal Facebook? Almal het baie hele paar Facebook. So julle ken vir Facebook. Nou Facebook is 'n sosiale media medium waar jy op sekere goed sit en glo my, sekere goed sit sodat 'n mooi prentjie van jou na vore bring. Wanneer iemand gaan klik op my Facebook, dan sê hulle, hier is Leon. Hy is 'n pragtige mens. Hy doen niks verkeerd nie, want in geval dalk iemand soos die baas sal sien, sodat hy nie 'n verkeerde indruk oor my kry nie. Dis hoe ons baie keer maak ons hartsake. Ons gee voor, ons gee net dit sodat dit wat reg lyk na vorentoe kom. Of ons ek dink 'n ander voorbeeld wat ek kan noem, ons baie keer soos 'n McDonald's burger. Nou, 'n McDonald's burger sê hulle is lekker. Ek eet nie baie McDonald's meer nie. Want McDonald's maak vet. Maar nou my McDonald's, hy sê nou eet, hy sê hier is so hier lekker, maar nou gaan ons bietjie verder om 'n beter indruk te wil kry. Hy sê hulle is 'n dubbel McDonald's burger. Wat noem hulle dit? 'N Big Mac? Nee. En dit, hy Big Mac, hy lyk so lekker, maar jy besef nie, hy is soveel meer vol goedjies wat bietjie meer vet holletjies gee op plekke waar jy dit wil hê en goed hê. Dit is hoe ons as mense ook baie keer oorkom. Ons gee 'n ekstra porsie van wat ons nie is nie, maar eintlik is ons so sleg. Eintlik is ons so doen ons soveel goed vir vanuit die 'n verkeerde motief. Wat jy sien, net soos hierdie ouetjie met die sleutel, dink ons dat ons hartsake kan voed of koester met buitekant goed. Goed wat nie saak maak nie. Goed wat eintlik is nadelig is vir ons. En so kom ons en ons soek die sleutels van die lewe wat eintlik lewe in ons lewe moet bring en ons lewens moet herskep. Soek ons aan die buitekant. Daar wat ons dink in die wêreld of op plekke wat ons dink ons dit my gaan voed. En dit trek my net nog meer onder. En nou kom Dawid en hy sê, maar ek besef iets, dat die hart is so belangrik, is die belangrikste waaroor alles gaan. Hoe moet ek daarmee omgaan? Want as jou hart nie reg is nie, is jou lewe nie reg nie, is jou koneksies nie reg nie, is jou verstaan oor die liefde nie reg nie, as jou hart korrup is, kan jy nie, as jou uitkyk op die lewe korrup. As jou hart nie reg is nie, wat gee jy dan uit? Nou kom Dawid, en ek wil 3 punte vanmôre noem oor die hart. En hy sê, Here, skep 'n rein hart vir my. Dawid kom en hy kom tot die besef en sê, maar weet jy, dit wat ek hier in my binneste dra, dit wat ek hier onderskei, wat hier aangaan, die hart is die plek, waar ons sê, jy weet, ek gaan vanmôre uit my hart uit praat, wat sê ek? Ek praat hier van binne uit, dit wat hier van saak maak, of ons sê baie keer, my hart is stikkend,
maar het is gebroken. Beteken, ek is stikkend hier van binne af. Nou sê hy, Here, op hierdie plek, besef ek, is daar waar die moeilikheid is. Here, het is daar waar onderskeid moet kom. Want ek weet, Here, dat as jy na my hart kyk, as jy na my binneste kyk, dis nie suiwer nie. Dis nie skoon nie. Ek het nodig dat jy kom en hy reinheid in my insit. Een hart wat van klip is, een hart van vlees te maak. Wat ek weet, die samenleving, die wie ek is, en dat dit wat ek altyd partykie wil voorgee, is nie die ware ek, die ware dit wat God wil hê nie. En weet julle wat, as ek nie op so 'n plek kan kom, kan God my nie verander nie. Maar wat moet hy verander? Hy kan nie iets wat vals is verander nie. En daarom kom hy by die tweede punt. En hy sê, Here, kom u en skep u 'n nuwe hart in my. Here, want uit my dit wat ek so nie reg is nie, dat ek so vals is, Here, dat ek so korrup is, kan ek nie 'n rein hart vir u skep nie. En daarom nooi ek u om in my lewe in te kom. En net hierdie hart wat nie reg is nie, skoon te maak, rein te maak. Want ek weet, sonder u is daar nie vir my 'n plek van verandering. Is daar nie 'n plek van herstel nie. Daarom nooi ek u. En dan sê, Here, gee my 'n bestendige gees. Die ou vertaling sê, gee my 'n standvastige gees. En dit is 'n hart wat doelgerig is. Wat gefokus moet wees. Op waarop? Nie op die goed wat jou lewe die mekaar maak nie. Nee, maar op hierdie een plek en dit is gefokus te wees op God. En Jakobus kom en dan sê hy, weet julle wat? As jou hart nie reg is nie, is jy soos 'n dubbelsinnige man, wat soos 'n brander is. Jy weet wat 'n brander is, hy kan nogals mooi wees, vir alle ou soos ek wat hou van surf, as hy mooie lyn het, en hoe mooie is, hoe mooie kan jy omry. Maar as daar wind is, dan waai hy die wind, die hele brander heen en weer, jy weet nie, Hy maak so sproei, hy maak so, dit is net nie lekker nie. En jy hop so op die brande as jy op hom kan kom. Nou sê hy, so brande, soos wat daar jy sien, so is 'n dubbelhartige man, wat hy weet nie, waarna toe hy gaan nie. Salomo kom en dan sê hy, en dit is baie belangrik, waar jou hart is, daar sal jou skat ook wees. En vanmorgen wil ek vir jou vra, waar is jou skat vanmorgen? Waar jou hart is? Waar is jou fokus in hierdie oggend? Is dit werklik waar op 'n plek waar jy kan sê, Here, ek het my hart aan u gegee, want ek het dit, ek ken dit. Of is jy soos 'n dubbelsinnige man, soos wat die omgewing is, soos wat die gety is, soos wat die wind is van die lewe, so is ek. Waar is jy? Of is daar soveel skadies in jou lewe, wat in jou hart weggesteek word? Dat jy so moet voorgee, dat jy soos een Hans Wors is, dat jy nie weet of jy moet lag of luil of wat ook al nie. Waar is jy? En ek wil net vir jou uitnooi vanmôre. Jy jou oë sal sluit. En net daai ding by die Here uitmaak. Om te sê, Here, waar is ek met my hart met u? Here, skep in my vanmôre 'n rein hart. Dat ek op 'n plek kan wees waar ek weet dat ek ingeskakel is
by God. Want jy, daar is soveel dinge in hierdie lewe wat maak dat daar skadekant in my hart kom. Jy, daar is daar soveel dinge aan die buitenkant waar ons geluk en vryheid en al hierdie goed soek vir ons hart daar buiten. Maar eindelijk moet die fokus hier binnen in my wees. En ek wil bid vir môre, Heer, dat jy elke een sal op hierdie plek bring, dat ons werkelijk waar, op hierdie ontdekkingsreis ons hart sal ken, sodat ons werkelijk waar my hele hart, my hele wese, aan jy oorgee. En sê, Heer, hier is ek, met my hele wese as offer voor jy, sodat ons werkelijk waar inbeweeg in Godse koninkryk. En ek dank jy daarvoor. Amen.